Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Jare gelede het ek 'n boer geken. Die oom was baie sinies, baie krities, baie negatief ingestel. Nou die omgewing waarin ons in daai tyd geleef het, gebly het, was 'n omgewing waar daar baie boere was, baie saai boere was. En die spesifieke jaar was eintlik 'n pragtige reënjaar. Die mielies het so geil op die lande gestaan, maar dit was so goeie reënjaar dat die boere eintlik gesê het, ons het so bietjie sonskyn nodig. Ons het so bietjie warme dae nodig dat die hitte-eenhede terwille van ontkieming en terwille van groei net 'n bietjie hoër kan wees. Nou is dit ook so een oggend, is klomp boere bymekaar, onder andere hierdie oom, hierdie siniese oom, en is weer bewolk, maar die volgende oomblik maak die wolke bietjie oop en die sonnetjie druk sy kop so deur en almal is dankbaar vir 'n bietjie sonskyn. Behalwe hierdie oom. En hy sug so diep. En hy sê, ja, julle is nou so bly, maar daar kom die volgende droogte. Julle, hoeveel keer jaag ons spooke op? Hoeveel keer sien ons goeders negatief, afbreekend, sleg, wat daar nie is nie? Maar in ons kop skep ons hierdie slegte, negatiewe, siniese wêreld. Nou ons lees daarvan ook, sonder om nou in te gaan op die detail, lees ons daarvan in Numeri 13. Numeri 13 vers 33. Daar staan hierdie woorde, ons het daar reuse gesien. Nou dit is die verkenners wat die beloofde land gaan verken het en teruggekom het. Dis nou met die eerste verkenningsopdrag. Nou kom terug na Moses hulle toe en hulle sê nee, ons kan nie die land inneem nie. Want onder andere, ons het reuse gesien. Maar die interessantheid is die woord wat daar gebruik word vir reuse, is die Hebreëse woord Nephilim. Nou, die enigste ander plek waar die woord in die Bybel of in die Ou Testament gebruik word is in Genesis 6 vers 4 waar ons weet dat daar die verhaal vertel word van die gode wat afgekom het en half God kinders gehad het by die aardse vrouens. So wat hierdie verkenners eintlik sê, ons het half gode gesien. Ons kan nie die land ingaan nie, want ons het half gode gesien. Nou weet ons, vanuit die geskiedenis, dis nie waar nie. Daar was groot manne, maar dis nie half gode nie. Hulle het spooke opgejaag. En daai spooke wat hulle opgejaag het vir hulle gekos, dat hulle nooit die beloofde land as volk op daai stadium ons ingetrek het nie. En ons weet ons, hulle het nou eintlik in die woestyn gesterf, die ouens wat nou die spooke opgejaag het. So ek wil vandag vir jou vra, hoeveel keer jaag jy spooke op in jou lewe? En hoeveel keer neem daardie spooke wat jy opjaag, jou gevange en dat jy die mooi van die lewe misloop? Dat jy so gevange is deur angs en vrees en negativiteit en 'n siniese houding dat die lewe by jou verbygaan. Daarteenoor is daar 'n Caleb, Joshua en Caleb, wat sê, nee, ons kan die beloofde land ingaan, want God is by ons. So ek wil vir jou vra, mis jy dalk die mooi van die lewe, omdat jy soveel spooke opjaag? Of is jy in jou geloof so vas aan die Here, dat jy sê, niks is vir God onmoontlik nie, en by God is ek regtig veilig. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.